Pieter de Tooi. Ek is van 2001 af het ek in die wildbedrijf betrokken geraak, maar eerst baie klein en later toen nou maar verlief geraak en verslaaf geraak en alles. En I met a lot of lovely people in the industry from, say, when I really start buying into buffalo and that sort of top animals that was only for breeding. That is when I met Mr. Norman Adamy, and he's still a very good friend of mine. And I think the first time I met him was in 2005 or 6, where we were in Sun City on an auction, and we went for the same bull. So that's how I met Mr. Norman Adamy. I didn't meet him actually on that auction. It was later on, and I remember the guy with a cigarette and the moustache, Mr. Adamy, yeah. Ek dink as jy gaan na Jumbo toe en ons kyk na wat het hulle oor die jare aangekoop het, is Norman se uitkyk en was altyd gewees om waar die beste diere is, om dit te source en te gaan haal en nie te geskroom het om hulle in die hande te gekry het nie. Sy genetics, Nyumbu's genetics, where you go from bushbuck to buffalo, he'll have a 19-inch bushbuck and he will have a 55-inch buffalo. So we can't go further, you know. So in each species that there is in South Africa, Norman will have one of the best three of each of them. So for new buyers, it's a very easy thing to buy from Norman. Nyumbu bly heeltyd die beste aankoop. En het, wat het ook vir 'n ou geruststelling gee met iemand wat heeltyd die beste aankoop is, dat die teling kom deur. En ek dink in die hoeveelheid trofee diere en die hoeveelheid teel manlike diere, ons praat nie eens van sy vroulike diere nie, dit is unheard of, jy weet, het dit baie makkelijk gemaakt en met rustigheid het jy geweet dat as jy diere koop van spesifieke bulle wat deur hulle al gekom het, ons dink aan al die buffelbulle, spesifiek Tyson wat hoeveel 50 duimers nou oplever en die gemakkelijkheid om die diere te koop, die professionaliteit hoe dit afgehandel word. Ek beskou Norman as een van die mees uitstekende bemarkers. Maar die lekkerte is om te as jy 'n goeie product bemark. So as jy die beste bemarker kan kry by die beste product, dan sit jy met 'n wenkombinasie. En ek dink ook so het hulle span versterk met mense wat Norman spesifiek aangestel het, wat baie, weet, so kan hy ook op sy naverkoopdiens baie meer optel en dit raak maar of. Ek dink Norman is ook maar 'n man met 'n wille program, maar en Norman is ook vir my 'n man wat die mark verskriklik ondersteun. So, maar hy gaan jou ondersteun as jy 'n top dier het. En dan skroom hy nie om te betaal vir dit. Right, number one is Themba. It's a Matetsi daughter. Ek het JP gister 'n boodskap gestuur en vra ek, hoe kan jy so 'n mooi dier verkoop? En hy het my gesê, om Piet, jy het my geleer, jy verkoop die beste dier op die veiling. Want, maar ja, ons het gesien waar Norman in die verlede buffelbulle verkoop het, Nyumbu, en 48 duim gewaarborg het, van die bulle staan op 51 duim. Ek dink jy weet die selfvertroue om te weet wat jy teel, is besig om mooi deur te kom by hulle. Ek weet, ek verstaan, daar's nou weer 'n buffelbul wat aangebied word en ek weet daai bul gaan 50 duim word. Wat het vir my eintlik baie maklik maak is
Norman se siftingproses oor die jare, jy weet, en hoe hy diere geskuif het, jy weet, dis 'n persoon wat 20 jaar en langer al bezig is met teling. So, daar is nie meer veel, daar is nie eintlik swak diere nie.